Goeiedag, hartlike welkom en dankie en wat 'n voorreg om saam ons reise, woestynreise, ons innerlike skadukante saam te ondersoek. So terwyl die Here se lig in sy hand ook by ons is in ons donkerte en ook in die ongenaakbaarheid van moeilike omstandighede soos woestyne. Ons het gister vir mekaar gesê dat die Here ken woestyne. En die een ding wat ek nou al eintlik al baie lydingstyd reise, dit bly hier in my kop, maar ek sê dit nooit nie, is die absolute fel hitte. Ja, die omstandighede, ons praat van die klimaat en die omstandighede. Maar net nou die dag het ek 'n end gaan stap. En hierdie tyd van die jaar het ons eintlik nogals buitengewoon, voel dit vir my warm, baie drukkend, baie warm. Die son voel skerp, die son voel asof hy kan brand. En dit is nou maar net hier, dis nie eers op die warmste plekke in die wêreld nie, maar in ongenaakbare plekke soos woestyne, wil ek nie eers weet tot waartoe styg die kook en die temperatuur nie. En dat dit in die woestyn, eintlik is jy oorgelewer, want daar is nie veel nie. Nou praat ek dalk van uitgestrekte landskap waarin die leegheid of die niksheid voor jou lê en daar nie regtig water of 'n oase of bome is waaronder jy kan skuil nie. Daarom soveel so dat die wolkkolom waarmee die Here sy volk beskerm het, so kosbaar was, dat hierdie wolk saam met hulle getrek het. Ek lees vir ons vandag, ons gaan vandag en môre gaan ons bietjie Psalm 121 bedink en saam daardeur lees en daardeur krag put. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Bedag sal die son jou nie steek nie. Die nuwe New Living Translation vertaal hierdie vers dat die Here, I will be your protective shade. 'n skadu. Dat die Here is 'n skadu en dat sy teenwoordigheid vir jou sal beskerm sodat jy deur hierdie woestyn sal kan gaan. Dat jy aan die ander kant sal uit. Dis een ding om jou koers te vind en om die afstand af te lê onder die fel omstandighede van 'n woestyn. Min water, droog, hitte en alles wat daarmee gepaard gaan, die wilde diere, alles wat dalk op jou pad mag kom. En dan laat dit my amper dink aan Dawid as hy sê, maar U omsluit my van alle kante. Nêrens kan ek van die teenwoordigheid ontvlug nie. Nie eers in woestyne nie. Ons het gister vir mekaar gesê, die Here ken woestyne. Mag hy vir jou 'n protective shade wees. Mag hy jou beskerm, mag hy jou omvou en mag jy sy liefde en sy toenadering opsoek ook in hierdie tyd. Dankie o Here dat U ons beskerm en dat ons onder U vleuels en onder U skadu 'n skuilplek het. Dankie daarvoor. Amen.